Wat wil ek uit hierdie besigheid uitkry? Dit is die groot vraag. So daar vir my belangrik was, ek wou heel eerste wil ek iets geleer het. Ek is 48 jaar oud en 'n mens wil leer van hierdie digital goeders, aanlyn goed, want dit is waar die wêreld gaan. En oor 'n paar jaar gaan daar nie eens meer universiteite wees nie, of dis wat hulle sê. Alles gaan aanlyn. E-learning en e-marketing en e-alles en online dit en online dat is nou maar net die toekoms. Dit maak nie saak hoe jy daarna kyk nie. Dit en AI. En dan so ek wou iets geleer het. Dis die eerste. Die tweede rede is ek wil obviously geld maak uit. Ek wil nie net 'n ding doen vir die lekkerte nie. Dan gaan vang ek vis. Ek wil geld maak uit. En dan die derde ding is ek wil nie 'n scam hê nie. Ek wil nie gaan en 'n ding moet aan iemand afsmeer wat hulle nie waarde voor kry nie. Net dat ek kan geld maak. Dit wil ek nie hê nie. Ek wil lekker slaap in die aand. Ek wil nie wakker lê en my gewete pla my nie. So dit was my redes gewees. Jy moet besluit wat is jou redes. En as jy sou belangstel om meer te weet, sit vir my rede in die comments en dan kom ek terug na jou. Lekker dag.